Hallo, ek is Jaco du Preez, bemarkingsbestuurder van New Holland. Ek wil julle vandag bietjie meer vertel van ons nuwe T7 315 HD trekker. Kom ons begin by die unieke kleur. Dit is wat ons noem die Blue Power Edition. Metallic blou kleur met aluminium grills. Saam met dit kry jy dan leer trimmings in die kajuit en ook 'n mat wat ek dink ons in Suid-Afrika nie baie gaan gebruik nie. Hierdie is 'n hoë spesifikasie Stage 5 masjien. So dis dieselfde as wat hulle in Europa gebruik en ook in Amerika. Dit beteken ook dat 'n groener masjien is. So hy's ligter op brandstof en sy uitlaatgasse is natuurlik verminder. Ek het gesê hoë spesifikasie, so ons kyk na voorsuspensie, ons kyk na kajuitsuspensie en dan het hy natuurlik die bekende PLM Intelligence binne in die kajuit. Saam met dit kry jy natuurlik jou kompleet stuurstelsel en jou telematika. Met die telematika kan ons dan ook van ons IntelliCenter af jou trekker monitor om te kyk vir kritiese aspekte wat kan voorkom, soos dalk oorverhitting. Sodoende kan ons jou vroegtydig laat weet wat aangaan en jy kan die trekker afskakel, wat natuurlik proaktief is en jou baie kostes kan bespaar. Hierdie trekker is ook toegerus met ons Auto Command CVT radkas wat soos 'n outomatiese radkas werk. Dit het ook 220 liter hidroliese vloei met 5 remote stelsels. Soos julle kan sien, is hy dan ten volle toegerus vir enige applikasie op die plaas vir jou. So kom maak 'n draai en kom gesels met ons en sien hoe ons hierdie trekker op jou plaas kan inbring en vir jou die voordele kan gee van al hierdie tegnologie.